Ja, hallo julle, dit is so lekker om vandag met julle te kan kuier hier in ons liefdesreeks waarmee ons besig is. En ons kyk na Filippense natuurlik waar Paulus aan Filippense skryf hierdie brief van aanmoediging net om regtig hulle lewe in lyn te kry met dit wat liefde betrek. En ons is in Dagstukkie 6 vandag. My naam is Abri Meiberg. Ek is hier by Braaimoor kampus in Kobberge wat deel is van die tuin Ritezone. En ons gaan stil staan bietjie oor die gedagte om publiek te gaan. Nou, niks was privaat in die Romeinse Ryk nie. Dit was eintlik hierdie woord van privaat het net bestaan tussen die rykers en die manier hoe hulle goeders gedoen het. En hulle slawe was eintlik gedreig en op die ander van die dag is hulle het stil gebly om daardie spesifieke leefstyl van hulle aan die gang te hou. Vir die meeste ander mense was alles publiek. Een groot deel van die Romeinse kultuur was openbare vieringe met offers of een of ander aan een of ander god of Caesar self op daai stadium. Mense is deur die wet gedwing om deel te neem en die enigste mense wat vrygestel was, was die Jode. Nou daar was nie Jode hoor. En hierdie ouens het Jesus begin volg. Hulle het nie regtig die feeste en aan feeste deelgeneem nie. Maar op die ander vraag het ons gesien dat hierdie nuwere en Jode met mekaar kuier. Die vraag is, wat het hier aangegaan? So Paulus vertel van God wat natuurlik redding bring na hierdie wêreld, maar Caesar op daardie stadium het ook beweer dat hy verlossing gebring het. Nou moet jy besef, daar was burgeroorlog wyd versprei op daai grootste gedeelte in die bekende wêreld. Met oorwinning van Augustus, die eerste Caesar, het het gevoel of daar vrede en stabiliteit in die Romeinse Ryk kom. 'N vrede wat deur brutale krag en militêre mag daar mee gebring is. Dit was die redding wat Caesar bring. Daarom was een van sy titels ook redder. Maar God se redding het deur 'n ander koning gekom. Hierdie verlossing het deur die krag van God se liefde gekom. Dit bring vrede wat mense verenig op 'n manier wat nog nooit vintevore gesien was nie. Onthou net in daardie tyd was daar hierdie sosiale verwydering, rasseverskille, ouens het in klasse geleef aan die waarheid. Nou, hulle het hierdie verskillende agtergronde gehad, en hierdie verwysing, hierdie nuwe wat plaasgevind het, 'n nuwe familie wat gestig is, as jy dit so kan stel, het daardie lyne oorkruis. En vir Paulus was hierdie eenheid een van die grootste tekens van God se redding. En dit was ook 'n teken van die oorwinning van Christus oor die koninkryke van hierdie wêreld. Hulle einde het begin omdat die verlossing van die een ware God begin het. In ons wêreld het geloof en kerk iets baie privaats en persoonlik geword. Maar die vraag is, hoe kan ons eintlik weer dit openbaar kry waar die koning wie ons aanbid sentraal kan staan en die teken juis omdat dit vir my nie belangrik is uitstaan. Tekens dat God se redding werklik waar gekom het en dat hy mense in sy familie roep om saam te werk vir die evangelie van hierdie koninkryk van liefde. So hier's 'n vraag aan jou, waar sien jy tekens in hierdie wêreld, jou wêreld van God se koninkryk en redding? Ek wil sommer vir jou bid ook. Dankie Vader vir die verlossing wat U ons vernuut in Christus gee. Dankie Here Jesus vir die oorwinning. Heilige Gees, gebruik my saam met al die ander gelowiges om 'n teken van die koninkryk en verlossing in hierdie wêreld te wees. In Jesus se naam. Amen.